Die projektering van 'n magsbeeld is noodsaaklik vir leiers om geloofwaardigheid en invloed in die werkplek te vestig. Dit behels strategiese gedrag, kommunikasie en teenwoordigheid. Selfvertroue en assertiwiteit help om gesag oor te dra en respek af te dwing. Sterk lyfstaal en professionele kleredrag versterk 'n kragtige teenwoordigheid. Doeltreffende kommunikasie deur duidelikheid, oorreding en aktiewe luister versterk invloed. Die demonstrasie van kundigheid bou geloofwaardigheid en posisioneer 'n leier as 'n kundige gesag. Die bou van verhoudings en netwerke verhoog invloed binne 'n organisasie. Konsekwentheid en integriteit verseker langtermyn respek en vertroue van kollegas en ondergeskiktes. 'n Sterk magsbeeld verbeter leierskapseffektiwiteit en invloed in die werkplek. Strategiese kommunikasie, selfvertroue en geloofwaardigheid is die sleutel tot die suksesvolle uitstraal van gesag.